Een man het eenmaal op reis gegaan. Hij het al zijn slaven bijeengeroep en zijn besittings aan hulle toe vertrouw. Elk een proportioneel tot zijn vermoe. Met zijn terugkeer was hij vol lof voor die slaven wat gewoeker het met zijn talenten. Die vraag is hoe die kerk mense kan help wat sukkel as gevolg van rampe en droogtes sonder dat het regtig oor geld gaan. Tijdens hierdie droogte het Diakonia 1 miljoen rand beskikbaar gemaak en het in pakkies van 20.000 rande aan gemeentes beskikbaar gestel. 40 gemeentes het hiervoor aansoek gedoen, onder andere die gemeente hier achter Oudenburg wat as deel van die ring van Woester na Sutherland en Lynsburg uitgereik het. Die doel van die 20.000 rand was om daarmee te woeker en dit van geldwaarde om te sit na omgee uitreike. Die gesin is 'n kerneenheid in die gemeenskap. Maar as die gesin deur 'n natuurramp soos droogte geaffekteer word, dan het die effek op die groter gemeenskap as die kerneenheid van die gesin lei. In ons gemeenskap van Kalmo bedien ons mense wat in 'n landelike omgewing werksaam is, hoofsaaklik wynbou. Die droogte dan dus gelei nie net tot swakker oes, swakker oes lei dan dat die boer baie laer inkomste het, om dan ook sy arbeiders voldoende te kan betaal om hulle basiese lewensbehoeftes te kan voorsien. Dit is dan waar ons as kerkgemeenskap daardie gesinne bedien, as kinders wat skool toe moet gaan, is kinders wat iets met krimp te eet, kinders wat aangetrek moet word. En dit is dan wanneer daar die gesinne bakkant staan en baie paas, as ek gesien het by ons sopkombuis bijvoorbeeld, hulle trots in hulle sak steek om daar te kom staan vir 'n bakkie sop. Ons is so dankbaar vir die kerk nou dat die kerk vir ons 'n sopkombuis gegee het, dat ons se kinders kan na uit voedsel gekry. Dit is waar die hulp vanaf die Diakonika net gekom het soos 'n sonsal wat deurbreek deur die donker wolke. In 2017 het ons 'n geweldige droogte ervaar, nog steeds hierso, maar dit was reeds baie swaar vir ons gewees. En ongelukkig het ek my man ook gedurende daardie stadium moes ek afstaan aan die dood. Ek het net gewonder wat gaan nou van my word, want ek het geen kennis van boerdery nie. Ek was nooit betrokke by die boerdery nie. Op die einde van die saak, die volgende naweek, was dit net ek en my jongste seun hier. En ek het die saterdagmiddag het ek gaan sit en dink, Here, hoe gaan ek hierdie pad vat wat vir my op my weg gekom het? En weet jy, ek het in diepte gesprek met die Here gegaan daardie aand tydens my godsdienst. En die volgende oggend het ek opgestaan en ek het vir my jongste seun gesê, Johan, dis goed, jy kan maar gaan, mama is alright. Na oupa se dood op die plaas, dit was 'n bietjie rof, maar die Here was daar saam met ons elke dag. Ons het gebid, die skaap het gedood, maar ons het nie gaan opbou nie. Weet jy, as jy aan die Here glo, dit vat amper aan jou biddenskap. Die antwoorde kom nie nou terwyl jy verwag. Oral het ons skenkings gekry, onder andere van uit ons van ons NG Kerk af het ons gekry, en dit gee mens net weer moed om aan te gaan. Die ergste droogte in mense jeugenis het nie by Van Reinstorp verby gegaan nie. Mense was moedeloos, hulle was bang vir die toekoms. Baie van die boere het nie geweet wat lê vir hulle voor nie.
Ook die gemeente was baie bekommerd geweest. Maar in die jaar het ons verskeie wonderwerke beleef. Misschien het baie dinge begin die dag toe ons die 20.000 rand kry van die synode. Dit was weliswaar nie genoeg geweest om een verskil te maak aan boeres omstandighede nie. Maar die symboliese gebaar van een kerk wat omgee, het vir hierdie gemeenskap ook gewys. Maar ons wil ook graag terug gaan en ons wil ook graag ons dankbaarheid bewys. In ons Vreenal gemeenskap het ons ook een gemeenskap wat oor die jare geëien word as gemeenskap wat zwaarder kry en het Vreenal gemeente, of van tevore dan die Vreenal West gemeente, nou ongeveer al vir 25 jaar een project wat ons noem ons koskamer, waar daar wekeliks pakkies opgemaak word en dit word versprei aan hierdie gemeenskap. Toe ons die 20.000 rand ontvang het, het ons dit direct na die koskamer gekanaliseer, sodat ons juist aan hierdie gemeenskap, wat in die droogte situasie nog zwaarder kry, om te kan kyk of ons nie nog beter in hulle behoeftes kan voorsien nie, of ons dit nie nog weier kon maak nie. Kyk, waar is daar nood waar ons voorheen dit nog dalk nie raak gesien het nie. Ons het die kanaal wat hier deurloop, wat altyd water voorsien het. Skielik het ons in 'n jaar gekom wat dit nie so kon wees nie. Dit is 'n nuwe krisis ervaring gewees en ek dink ons allemaal het gedink ons gaan vinniger daardeur kom, dit gaan weer reën en dit het weer gereën, maar die impak van die droogte is steeds saam met ons. Dit maak van ons gemeenskap 'n broos gemeenskap, 'n gemeenskap wat ook onseker is, waarheen gaan ons? Vir my as geestelike leier ook, dink ek is hier dieper vraag wat ons vir ons moet vra. Ons moet vir ons vra, waar is ons saam met God in hierdie proses? Ons moet nie net van God verwag om ons net die deur te dra, aan die kant uit te bring, dat daar weer nuwe dinge gaan gebeur nie. Vir my as dominee is die uitdaging om werklik in solidariteit met die mense te wees rondom hulle ervaring, rondom die werklikheid van die onsekerheid. Na intense tye van trauma moet mense twee keer so hard werk om hulle self weer sielkundig, emosioneel, geestelik op te bou. Trauma is 'n afwaartse spiraal. Maar die een ding wat hierdie spiraal weer opdraai, is menslike nabyheid en meelewing, koinonia in kerktaal. Die verstand kom so en dan weg, en dan gaan sy, maar as jy nou vir my vertel wie jy is, dan weet sy wie dit is. Kan hom onthou van die pakkies wat ons uitgedeel het? Ek weet. Was dit vir hom lekker en het vir hom iets beteken? Baie. Nee, kan sy dat jy kan, sy dat jy tromme kan. Dat jy kan sy kon, nie goed, dat jy kan ons klok kan sien. Hierdie boek wat ek vandag gehad, hulle sê getal was nie so gewees nie. Dis van die droogte wat hulle so aangebring het. Jagels en die klas goeders het vir hulle gekry en mense het ook vir hulle gekry. Ja, dit was aangename voorreg gewees om deel te wees van hierdie uitreik in hierdie area van ons wat nou deur hierdie droogte gaan, om hierdie mense wat in die veeposte is te bedien met kospakkies en net 'n bietjie bemoediging te gee. Elkeen van ons het maar bemoediging nodig en om by hulle aan te kom en te kyk hoe min hulle het en met hoe min hulle klaarkom. En dan kom 'n mens met hierdie klein pakkie by hulle aan en hoe vreugdevol hulle is. Een van die ervaringe wat ek beleef het met hierdie uitreik was, ons sit baie keer met soveel seëninge en ons sien dit nie elke dag raak nie. En dit is lewensveranderend wanneer jy tussen hierdie mense deur beweeg om te kyk hoe min hulle het en met hoe min hulle klaarkom. Dan kan ons terugkyk in ons eie lewe in en besef maar ons is bevoorreg. Ek kan sê dat ons het seker vir die laaste 3 jaar het ons glad nie ren gekry hier nie. Ons diere se kondisie het heeltemal verswak. Ons is besig om van droogtehulp gebruik te maak, want dit is al waarvan ons het, want veel toe kan die diere nie gaan nie. Ons hier is al finansieel al so agteruit gegaan hier by hierdie wêreld,
laat ons het nie meer geld om voer te koop. Daarom is ons afhankelijk van baie mense wat kom en van ons vuur aanbied. Ons is hier mense hier in die Rechtersveld. Selfs hulle sal daar voer, dan bel hulle vir ons en hulle vra vir ons of ons voer nodig het. En as die een miskien een beetje voer kry, dan help ons mekaar omdat ons weet, ons kry allemaal maar even zwaar. Ek vat selfs as ek en my vrou, ons daar op ons knie gaan, dat sê ons elke dag van die Here. Here, as het U wil is, dat ons morgenochtend opstaan, Here, dat U vir ons sal sorg, dat U vir ons die dieren sal sorg, Here, dat U vir die weiding sal gee, dat U vir ons die kracht sal gee, Here, om rond te gaan en onder mekaar te praat, Here. En dan wil ek ook net vir NG Kerk Port Nolof ook sê, ek kan nou nie meer per die tyd nie, maar kom ek sê so 2-3 maanden gelede, het hulle vir ons gehelp met droogte hulp, erg waar. En ons is hulle verskriklik dankbaar daarvoor. As leraar op die dorp Lynsburg het ek achtergekom dat mense godsbegrip baie uitgedaag word. En die manier hoe mense dink oor God en of mense geloof uitleef. Ek het achtergekom dat my begrip oor God ook ruimte moet laat vir die leidende God. Vir Jesus wat gelei het aan die kruis. Want as mense so lei in die droogte, lidmate, werkers, mense, families, dan moet mens besef dat God lei saam met hulle. Die NG Kerk in Lynsburg is in die gemeente is baie bewus van ons boere se swaar kry. Daar het soveel harte en hande oopgegaan vir ons as boere en soveel gebede wat ons dra en dankbaarheid teenoor God. Om in die Karoo te boer is wonderlik, mens lewe na aan jou God, want jou terugsla is geweldig. Wanneer het die wereld mooi is en goed reen, dan gaan het goed met jou. Maar die afgelopen jare het ons net hierdie geweldige droogte en natuurramp gehad, en dan moet ons gaan na ander alternatieve. En die beste is, as jy water het, moet jy gaan na landbouw en tuinbouw toe. En ons het natuurlijk nou nie so oorvoedig water op al die plekke nie. Daarom plant ons nou maar eie versaad wat uitgevoer word. En dit is voel ek, een van ons inkomstes wat ons genereer om 'n lewe te kan maak en kan voortbestaan in die Karoo. Ek ken die stad daar van nie. Ek het groot geraak by hulle, dit is waar my lewe uitgegroei het. En so het ek met my godsdienst begint van as gelowige mense, hulle geloof vast in die ding waaraan hulle kleef, ne? Dis nie lekker as ek omdraai en ek kom sê vir meneer, hier staan 'n hongerbok, meneer, hier staan 'n hongerskapie, en ek weet daar is die kos vir hom nie, ne? Dan moet ek teruggaan en saam met hom die hartseer dra, terwyl hy vir my sê, daar is die uitkomst daarvoor, ons moet 'n plan maak daar. En as ek nie my bietjie geloof saam met syne insteek nie, sal ek hier die wonders vang. My ervaring is, dis hoe God my nog meer en meer leer. Om te sien, hy straf my en hy roep my. As ouderling by NG Moedergemeente Mosselbaai, was het 'n uitdaging toe ek hoor, ek het R20.000 om verskil in boere in ons omgeving se lewe te maak. Ek het met mense gaan praat en ek het besluit, ek gaan woeker met hierdie R20.000, want ek soek genoeg om al die boere in ons omgeving 'n bietjie voer te gee. Want dit was die nood wat hulle nou gehad het, kos vir hulle diere. Nadat ek al die voer gehad het, moes ek tot die skok besef, ek kan nie met my bakkie hierdie voer aanry en ek het 'n trok nodig. En ek het weer gaan smeek en ek het by Agri uitgekom en gesê, mense, kan julle help? Het was my lekker om te vertel vir hulle die rede hoekom ek hierdie verniet trok vol voer wil afgelaai hê. Dis vir die Here se saak, dis vir boere wat regtig nood het. Ek het geleer wat het is om die gospel uit te dra, want ek kon vir verskeie mense sê, die NG Kerk stel belang in sy mense. Kijk, ek beleef elke droogte as 'n wekroep van God af, om ons weer bietjie terug te roep na die basiese dinge toe, want jy raak maar as die toestande goed gaan en alles loop gunstig, bly dit seker maar menslik om bietjie op jou gemakzone te raak. Ek is nog maar een NG Kerkman groot geraak, ek sal dood gaan ook. En dis maar my anker, dis maar jou voerkrip waar jy terug aan Sondag, saam met jou medegelowiges te wees. En te gaan hoor, dat het met ander ouens ook swaar gaan, met ander ouens beter gaan as het goed gaan. En dis maar waar jy, ek wil amper sê, net soveel pitkos kry daar buitenkant,
na die dienst is jy staan en gesels met die ander boere, as wat jy binne in die kerk kry. God wil vir jou iets sê, en dan sê een boer net een woord, dat het vir jou laat beter gaan, dan kom hier daarvan terug.